Die nuwe jaar 2023 is in al sy volle gang. Van julle is al weer terug by die werk. Ander het nog so 'n bietjie vakansie, maar is sterk op pad om weer ten volle te begin. Skole is een van die dae weer oop. En so is ons al weer doenig met die nuwe jaar. Maar as jy so kyk na die nuwe jaar en jy hoor alles wat al gebeur het en wat voorspel is, wat nog gebeur, dalk in hierdie land, in die wêreld, in jou lewe, wil ek jou vraag aan jou vrou, hoe voel jy daaroor? As jy na al hierdie goed kyk, miskien is daar baie goed waar jy goed voel, maar miskien is daar dinge wat jou angstig maak, wat jou bekommerd maak, wat jy nie weet hoe om te hanteer in hierdie nuwe jaar nie. En dit is juist waarom ek vandag met jou wil gesels oor, hoe kyk ons na 2023? Hoe moet ons dan nou kyk om het reg te hanteer en reg te benader, sodat ons die regte resultate uit hierdie jaar uit sal kry? Maar hoor wat sê Jesus hierop in Lukas 21, en hy praat hierso, juist wanneer hy met sy disippels gesit het, oor die eindtye en die dinge wat in die wêreld gaan gebeur voordat hy kom. En dan sê hy hierso in Lukas 21 vers 34 tot 36, spits julle daarop toe, dat julle sinne nie afgestomp word van te veel eet en drink en deur die bekommernisse van die lewe nie, en dat daardie dag julle nie onverhoed soos 'n struik oorval nie, want daardie dag sal oor al die aardbewoners kom. Wees wakker en bid altyd deur vir krag om alles wat gaan gebeur veilig te staan, sodat julle kan verskyn voor my, die seun van die mens. So Jesus sê, daar is dinge wat gaan gebeur, en daar gaan baie dinge gebeur. 2023 gaan daar baie dinge gebeur. Maar hy sê, moenie dat julle sinne afgestomp word nie. So eers is praat hy hier met ons. Ons moet na onsself kyk. Ons moenie toelaat dat ons sinne afgestomp word deur sekere dinge nie. So daar is dinge wat Jesus noem wat ons lewe afgestomp maak. So wat is die dinge wat hy noem? En hy noem hierso drie dinge wat ons afgestomp kan maak. Eerstens, hy sê, te veel eet, te veel drink. Met ander woorde, dit is normale dinge van die lewe wat ons moet allemaal eet en drink. So ons is so besig om dinge by mekaar te maak, om te kan eet, om te werk en te leef en al die dinge. Om ons lewens te geniet, dit gaan gepaard met drink en partytjies te hou en al hierdie soort van dinge wat ons lewens afgestomp maak. En dan die derde ding wat hy sê wat ons lewens afgestomp maak is bekommernisse van die lewe. So hierdie drie dinge noem hy spesifiek hierso wat ons maak dat ons afgestomp kan raak van die lewe. Afgestomp kan raak nie net van die lewe nie, maar afgestomp kan raak van dit wat ons moet raak sien. Want die lewe hou ons so besig om te eet en te drink en die bekommernisse van die lewe wat ons moet aantrek sê op 'n ander plek en wat ons moet eet en al hierdie soort van dinge, hoe ons moet lyk en waar ons moet bly en wat ons moet doen, is baie keer dinge wat ons so oorweldig dat ons afgestomp raak en nie dit kan raak sien wat ons moet raak sien, wat waarvoor ons onsself moet voorleef nie. Dis met alles wat gaan gebeur, moet ons onsself toespits op hoop. En die hoop waarop ons onsself moet toespits, is dat Jesus weer kom, wat hy in hierdie gedeelte sê. Dit is baie duidelik, dat daar 'n paar dinge gaan gebeur, en hierdie dinge gaan gebeur, maar dit gaan gebeur, en dinge gaan gebeur, wat nie altyd goed is nie, maar daar is hoop, en dit is hy kom. Maar dat hy reeds daarop by ons is die begin van hoop in ons lewens. En daarop moet ons onsself toespits. Maar om onsself toe te spit, moet ons
Dis moet ons wakker wees, anders oorval die lewe ons. Waaroor moet ons wakker wees? Waaroor ons moet wakker wees, is juist dat ons nugter moet wees oor die besluite wat ons maak, die rigting waarin ons ingaan. Dit wat ons toelaat, wat die effek in ons lewens sal hê in 2023, moet ons wakker wees. En ons moet toelaat dat ons 'n oop gedagte het rondom dit wat met ons gebeur, dit wat vir ons gesê word, dit wat rondom ons ons beïnvloed. Moet ons wakker wees oor ons besluite, oor ons die invloede in ons lewens en waarna toe ons beweeg. Jesus sê, daarom moet ons gedurig bid. Nie net bid nie, want soveel mense bid en niks gebeur nie. Ons moet bid vir krag om alles deur te staan wat met ons gaan gebeur. So die belofte hierso is nie dat hy ons sal wegneem van alles wat gebeur nie, want baie mense se hoop is dat ons weggeneem word, dat ons soos 'n in watter toegevou sal word, so dat niks met ons gebeur nie. Maar dis nie wat hy sê nie. Hy sê, daar is dinge wat met ons gaan gebeur. Goeie dinge. Fantasties. Goeie dinge kan meer ja met ons gebeur. Maar dan is daar ook dinge wat met ons kan gebeur, wat nie so goed is nie. Waardeur ons moet gaan. Wat ons nie sal altyd beskerm nie. Maar wat ons deurdra, is die krag waarvoor ons bid. En daarvoor moet ons bid. Hierdie krag om met die deur te gaan en nugter te wees. So dat wanneer ons deur gaan, dit ons nie oorval nie, maar dat ons dit sien, dat dit ons nie sal intrek in hierdie lewe in, so dat ons wakker sal wees. Waarvoor ons wakker sal wees? Dat ons sal sien dat Jesus weer kom en dat ons gereed sal wees dat hy enige tyd kan kom. Sodat ons nie aan die slaap sal wees nie. 2023 moet 'n jaar wees waar ons sal sien dat daar baie dinge gaan gebeur. Ja, goeie dinge, maar ook slegte dinge. En dat ons daarteen kan kom en dit sal face, omdat ons die krag het. En waar kry ons hierdie krag? Hierdie krag word nie opgewek vanuit ons self uit en vanuit hoe goed ons doen of die planne wat ons maak of die rigting waarin ons beweeg nie. Hierdie krag wat ons kry, kom alleenlik van God af en daarom moet ons bid vir sy krag en sy wysheid, sy insig vir 2023. Sodat wanneer ons hierdie jaar kyk, ons dit met die regte oë sal kyk en met die regte insigte sal kyk, sodat ons wat ook al gebeur en watter geluide in hierdie wêreld gemaak word, dit ons nie sal beïnvloed nie, want ons het die krag van God in ons lewens. En ek wil jou aanmoedig vandag dat wanneer ons in hierdie jaar ingaan, ek weet nie hoe jou pad lyk nie, jy weet nie hoe my pad gaan lyk nie, maar wat ook al ons hierdie pad stap in hierdie jaar, die pad sal stap, want ons is die stap met die krag van God en ons heel sal aan die kant uitkom, omdat ons op God se krag staat maak en op sy insigte, sodat ons behoue sal bly die dag wanneer hy kom. Hy kom miskien nie hierdie jaar nie, miskien kom hy, maar dat ons gereed sal wees dat wanneer hy kom, ons deur hierdie dinge sal kom. En ons weet nie wat op ons wag nie, maar God weet. En daarom het ons hom as ons rigting. Daarom het ons hom as ons krag en ondersteuner vir 2023. Mag 2023 'n jaar wees wat jy nie net sien wat in hierdie wêreld aangaan en rondom jou aangaan, maar dat jy God sal sien en sy genade en sy krag en dit jou motivering sal wees omdat jou oë gefestig is op die dag wanneer hy ons weer sal wys vir hierdie wêreld. Kom ons bid saam. Here, baie dankie
dat wanneer ons in die 2023 ingaan, ons weet dat ons wakker en vol krag hierdie jaar kan aanpak, omdat U met ons is. U gee ons die wysheid en insig. U gee ons die krag om in te gaan in hierdie jaar. Mag dit so wees, is my gebed in Jesus Christus naam. Amen.